Bosman Piet en die paaldanseres. Die ou jong kerel Petrus, 'n verstedelike dorp se eensame posmeester van die laat 60er jare, het sy swart kuif in die badkamer se spieelkassie ernstig beloer. Almal het hom sommer Posman Piet genoem. Elke haartjie moes presies op sy plek wees. Daarna het hy sy swart Buddy Holly bril versigtig terugplaas en die brilkrem in die kassie gebêre, presies waar dit hoort. Vir oulaas het hy sy bont borslaptas netjies vasgetrek en 'n paar denkbeeldige stoffies van sy blink gepoleerde Chelsea boots afgevee. Die effens soet manlike reuk van Old Spice het swaar in die badkamer gehang. Oomblikke later, nadat hy die voordeur toegetrek het, het Piet fluit fluit in sy persrooi Valiant VIP geklim. Versigtig het hy op die welbekende pad aangekruie, oor die spoorlyn tot diep binne in die dorp se armoedige buurt. Reg voor Molly se beruchte bordeel het die Valiant tot stilstand gekom. Weggesteek in 'n dig bewoonde steegie van die onderdorp, vasgedruk tussen sinkkajas, het die historiese dubbelverdieping gebou gestaan. Die hortjiesvensters, houtvloere en die groot swaaideur by die ingang het 'n joelige, amper Kaaps-Hollandse atmosfeer geskep. Vir die dobbelaars was daar 'n pokertafel. Agter in die hoek, dig by die danspaal, het 'n uitgestemde honkie-tonk klavier gestaan. 'n Maar bleek bleskop mannetjie met swart kruisbande en 'n pikante striktas het dit saans bespeel tot wie weet hoe laat. Molly was die vergestalting van 'n verleidelike kabaretkunstenaar. Niemand het geweet waar hierdie geheimsinnige, beeldskone donker kop vandaan kom nie. Sy het nooit gepraat nie, want dit was nie nodig nie. Byna al die ander gesellinne was genoeg daarmee om hul klante persoonlik in die bovertrekke se losies te onthaal. Maar nie Molly nie. Hierdie madame het haarself uitsluitlik op paaldans toegespits. Sy het nooit met die klante geflikvloei nie. Die wellustige besoekers was in vervoering oor haar grasieuse kuns. 'n Onaantastbare feeprinses wat die hygende here vir 'n halfuur na 'n dekadente utopia heen kon wegvoer. Osman Piet was die mees getroue ondersteuner van Molly se here salon. Gedurende die afgelope jaar het 'n onuitblusbare drang in hom ontwaak wat hom tot die rand van raserny gedryf het. Hy moes net meer van hierdie ontwykende vrou sien. Sodra vertonings begin het, het hy reeds in die voorste ry stelling ingeneem, kiet regop, net om so na as moontlik aan haar te kan wees. Het daar gereeld na die tyd vir 'n drankie genooi, wat sy dan hoflik, doch ferm afgewys het. Sy het dan ook sy latere ellelange liefdesbriewe, wat dikwels met ruim voetjies vergesel was, geïgnoreer. Later het hy selfs buite in die koue rusteloos rondgetrippel nadat die plek gesluit het, met die hoop om haar op pad huis toe te vind en 'n rygeleentheid aan te bied. Dit het nooit gebeur nie. Molly het telkens spoorloos in die donker verdwyn. Sy het vir Piet gefnuik, want teen daardie tyd het die slim skoonheid reeds van haar swart pruik ontslae geraak en onherkenbaar as 'n blondine by die agterdeur uitgeglip. Een Saterdag aand het die verloop van sake by die klub 'n onomkeerbare wending geneem. Buite het die Augustuswind meedoenloos teen die mankolieke hortjievensters geklap. Vanaand is my kans. Nou of nooit, het Piet gemompel onder die daverende geklank van vals honkie-tonk note. Sigaardampe het laag in die vertrek gehang. Hy het sy kam tevoorskyn gebring, sy kuif weer in posisie gekry en sy das reggetrek. Piet het voel na iets in sy baadjie sak gesoek. Terwyl Molly ernstig besig was met haar vertoning, het Piet soos 'n uitskietende roosterbrood uit sy sitplek gespring en na die ronde verhoogie gestorm. "Sit, man, sit!" het die onthutste klante in 'n koor geskreeu. "Ons kan nie sien nie. Ons het nie betaal om vir jou te kom kyk nie," het 'n vet klant met 'n gebalde pofvuis gebulder. Piet het hom nie aan die luide besware gesteer nie. Vir meer as 'n jaar al het hy vir hierdie oomblik gewag. Reg voor Molly het hy op sy knieë neergesak. Molly het verstar en roerloos na hom afgekyk. Die mannetjie het opgehou speel. 'n Ongemaklike stilte het oor die vertrek gedaal en alle oë was op Posman Piet gerig. Bewerig het hy 'n klein rooi fluweelhouertjie uit sy sak gehaal. 'n Allemintige diamant, 'n jaar se spaargeld, het in die skerp lig geskitter. "Trou asseblief met my, liefste Molly," het Piet gebulder. "Ek het jou ewig lief en wil vir jou sorg." Molly het verbleek. Sy het geskok na die skitterende knoets van 'n ring gestaar. Vanaf die verhoogie het sy verboureerd afgekyk na die knielende Posman Piet. Vir 'n vlietende oomblik het haar verskrikte oë sy desperate gelaat gevang. Sy het geaarsel. Spanning het in die vertrek opgelaai. Wat sou sy maak? Dan het sy vinnig omgeswaai. Met eens het sy van die verhoog afgeskarrel terwyl sy haar kop hewig heen en weer skud en in die aantrekkamer verdwyn. Osman Piet het verstar. Hy kon nie glo wat sy nou gedoen het nie. Nee, sy moes vir my ja gesê het. Die tartende manne se geboe het hom gekrenk laat voel. Aand vir aand daarna het 'n droewige Posman Piet vir Molly hulpeloos aangestaar, terwyl hy sy troos toenemend in harde hout gesoek het. Molly het hom doelbewus geïgnoreer en sedertdien meer toegewyd as ooit van tevore op haar paaldans gefokus. Langsamerhand het Piet homself onvoorwaardelik aan drank oorgegee. Sy eens netjies so swart kuif het nou blywend oor sy bloedbelope oë gehang. Een aand was Posman Piet so erg besope dat hy skaars op sy voete kon staan. Hy het lomp rondgeval en tafels omgestamp totdat Molly van die verhoogie afgeklim en reguit na hom toe gestap het. "Jy moet asseblief nooit weer hierheen kom nie," het sy in 'n sagte, dog besliste stemtoon versoek. Dit was die eerste en laaste keer wat Piet haar hoor praat het. 'n Paar fris manne het hom aan die kraag beet gekry. Holderste bolder het hy buite by die trappe afgetuimel. Strompelend het hy opgebeur. Alleen buite in die koue wind het hy stip na die waggelende swaaideure gestaar. 'n Donker wolk van bitterheid het om sy bewende mondhoeke gehang. "Ek sal nog net een keer hierheen terugkeer," het 'n besope Posman Piet plegtig beloof. Bykans 2 ure later het die skrillende geloei van brandweer sirenes die nagstilte verbreek. Die klap was in ligte laaie. Met onafgebroke hamerslae het die benoude gaste die versperde swaaideure afgebreek. Byna almal het wonderbaarlik ontsnap, behalwe Posman Piet, en Molly. Vandag staan die afgebrande ou mirasie nog steeds ter herinnering aan 'n roemryke era, maar ook aan tragedie. Niemand kom daar nie. Hulle sê dit spook. Sou jy Saterdag aande skuins voor 12 waag om daar rond te dwaal, moet jy mooi luister. Jy mag dalk 'n uitgestemde honkie-tonk klavier hoor speel. As jy dan by die steegie afloer, sal jy die silhouet van 'n paaldanseres sien wat haar grasieuse passies noukeurig uitvoer. Dan moet jy liefs begin pad gee, want 'n besete gestalte met 'n yslike ring in sy krampagtige hand sal vanuit daardie steegie op die silhouet toesak. En elke Saterdag nag hoop die spook van Posman Piet dat sy dalk net vanaand die ewige ja-woord sal gee. Posman Piet, so zwierig opgetooi, swart bril kriemkuif en Chelsea boots blink mooi. Met sy body holly bril is hy in die kuis, op 'n drafstap na Molly se rooi lighuis. Molly draai en swaai verloklik om die paal. Sy is kraps gekleed, soms stoutig poedelkaal. Hy dik vir haar die soetste liefdeswoorde, maar sy skeer dit op met geen antwoorde. Beheptheid het hom langsaam verslind, Posman Piet is ewig verblind. Hy smag na haar, kan dit nie keer, dis sy spook wat daar steeds begeer. Dis nou my kans, met 'n ring vir haar wil hy saam gaan dans. Hy storm die verhoog van neer en kniel. Molly, trou met my, ek min jou hart en siel. Molly verstar, sy skoon verskrik, haar klante glo, ou Piet is ongeskik. By die swaaideur word hy woedend uitgesmyt, wyl die manne hom vir 'n dronk lap bykruit. Beheptheid het hom langsaam verslind, Posman Piet is ewig verblind. Hy smag na haar, kan dit nie keer, dis sy spook wat haar steeds begeer. Later in die nag brand die bordeel, Posman Piet het vir Molly kom steel. Saam met hulle in die vuur vergaan, steeds hou die spook 'n ring vir haar aan. Opgeheptheid het hom langsaam verslind. Bosman Piet is ewig verblind. Hy smag na haar, kan dit nie keer. Dis sy spook wat daar steeds begeer. Dis sy spook.